Nou kom ons kyk bietjie na 'n sirkel. 'n Sirkel, as ons nou net praat van hierdie omtrek, om die omtrek van 'n sirkel te bereken, dan is die formule 2 pi radius. Maar sê nou maar jy is nou jy gooi is iemand wat gewig stoot, dan beweeg jy in 'n sirkel en die deel waar jy beweeg, daar waar jy beweeg, is die oppervlakte wat jy beweeg en om oppervlakte uit te werk van 'n sirkel, mens maak hom so as jy sê dis 'n sirkel is dan gelyk aan pi r kwadraat. Goed, so met ander woorde, hoeveel afmetings het 'n mens nodig? By 'n reghoek is het jy die lengte nodig en die breedte nodig. By as jy die oppervlakte uitwerk, het jy 2 afmetings nodig. By die oppervlakte van 'n sirkel het jy basies ook 2 afmetings wat jy gebruik, hoewel die afmeting dieselfde is. Dit beteken pi maal radius maal radius. Jy gebruik die radius 2 keer. Dan is daar nog, ons nou die reghoek gedoen. As ons nou kyk na die vierkant. 'N vierkant het al 4 hoeke, is regte hoeke. As na dit kyk, en wat weet ons nog? Al 4 die sye is ewe lank. As 'n mens die omtrek bereken, en dan gaan dit wees, hoeveel lengtes is hier presies wat dieselfde afstand is? Is 4. Maal lengte. Om die oppervlakte van 'n reghoek te van 'n vierkant te bereken, van 'n vierkant is dan gelykstaande aan lengte en maal weer met lengte en dit is lengte kwadraat.